Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle vandag met 'n woord te kan bedien. Ek wil graag met julle gesels oor God as ons skuilplek. Nou as ons lees in Spreuke 14 vers 26 staan daar dat die wat die Here dien, hy is hulle veilige vesting, ook sy kinders sal by hom skuiling vind. Nou kind van God, ons jaag baie keer na plekke wat vir ons lyk soos 'n toevlug, wat vir ons lyk soos 'n skuilplek. Maar met die tyd besef ons maar dis net iets tydelik. Dit is maar net 'n tydelike skuilplek, waar God ons ewige skuilplek is, waar God ons toevlug is. Om by God se toevlug en sy skuiling te wees, is so wonderlik. Want daar vind jy vrede, jy vind veiligheid, jy vind vreugde en om net 'n paar dinge te noem. Ja, hierso op aarde het ons ook plekke waar ons veilig voel en wat ons skuiling vind, maar dit is tydelik. Maar God, by hom is daar ewige skuiling, ewige veilige vesting. Nou wil ek vandag vir jou vra, Boeta en Sissa, wat is jou skuilplek? Wie is jou toevlug? Ek weet, kinders, hulle ouers natuurlik, en dis mooi, want tog, 'n ouer moet 'n kind se toevlug en 'n skuilplek wees, maar bo dit moet God elke een van hulle se toevlug en skuilplek wees. So ek vra graag vir jou vandag, dat wat is jou skuilplek en wie is jou toevlug? Is dit God? As dit nie God is nie, jy het tyd om dit reg te maak, kind van God. Jy kan nog by God uitkom. Daar is tyd. Moet net nie te lank wag nie. Weet net, God wag vir jou. Hy staan met oop arms om jou te ontvang, om jou toe te vou in sy skuiling en in sy toevlug. Amen. Amen. Ek bid graag vir ons, Here. Ek bid dat U asseblief vir elke kind van U wat onder U toevlug en U skuiling is, laat hulle 'n getuie wees, Vader, van hoe dit is om in die skuiling en in die veilige vesting van Jesus te wees. Ek bid vir elke een wat nie op hierdie plek is nie, Vader, dat hulle aangeraak sal word om te besef, U wag vir hulle. U staan met oop arms om hulle te ontvang. In Jesus naam, Here, bid ek dat elke persoon wat U nie as hulle toevlug en skuiling sien nie, vandag die besluit sal maak om te sê, Here, ek wil U aanneem. Ek wil ook by U skuiling en U toevlug, wil ek ook rus vind. Asseblief, Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Dankie, Vader. Amen en amen.